beloof om 'n man van God te wees. Baie keer in jou lewe, kom ons praat van vestings. Weet jy wat se vesting? 'n ding is 'n ding wat in jou kom bly. Jy maak 'n deur oop, hy kom in en hy bly by jou. Jy gee hom 'n wettige reg. Ok? Dis 'n vesting. Nou baie keer, jy praat van vestings en dan praat jy van bindings en jy praat van hoërgraad goeders, maar ek gaan dit eenvoudig hou. Nou baie keer wil jy 'n man van God wees, maar daar's goed in jou lewe wat jy wettige reg gegee het om by jou te kom steel. As jy weet my, ek gaan 'n paar noem. Want hierdie naweek, saam met daai bagasie en daai trailer wat jy gehad het, ek het nou daai 3 goed genoem. Raai, dit wat jy in jouself gedoen het, dit wat ander mense gedoen het, dit nie voel God nie gedoen het. Maar daar's nou 'n paar ander goeders, soos vestings in jou lewe, wat jou terughou om in die volheid van die Here in te beweeg. Kom ons noem 'n paar. Ons het net gepraat van onvergifnis, ons het gepraat van bitterheid, ons het gepraat van wat mense in jou gedoen het, maar daai goed wat jy baie keer in jou lewe toelaat, kom ons noem 'n paar. Kom ons dink byvoorbeeld 'n chemiese vesting. 'n chemiese vesting is dat jy kies byvoorbeeld om te rook. Wanneer jy kies om te rook, niemand het daai sigaret in jou mond ingedruk en vir hom gesê, jy sal rook en die lighter aangesteek en nou kan jy nie asemhaal nie en nou begin jy te rook nie. Nee. Jy het gedink is vreeslik cool. Jy het daai ding gecheck en jy het gedink daai ou matriek is so nice en hy't so girl. En toe sê jy vir jouself, ek glo as ek hierdie sigaret vat en ek begin te rook, dan gaan ek nice lyk. Dan gaan ek nice voel. Eendag het iemand gesê, het jy geweet jy kan nie rook nie? Kan ek weer vir jou sê? Het jy geweet jy kan nie rook nie? Geen mens kan rook nie. Dis 'n sigaret wat rook. Jy is net die sakker agter die sigaret. 'n Mens kan nie rook nie. 'n Sigaret kan rook. Jy is die sakker, man. So jy is die sakker agter die sigaret. En weet wat so erg? Jy kies om verslaaf te word in iets wat eintlik 'n baie ongemaklike ding is. Dieselfde met drank. Niemand het drank in jou keel afgegooi nie. Jy het dit begin doen, almal doen dit, dis sosiaal en nie. Meneer, ek wil vir jou 'n interessante ding sê. Drank beroof jou van die goed wat God wil jy moet wees. Jy dink jy kan dit hanteer, jy kan nie. Hoekom nie? Want hy hanteer jou. Selfs met dwelms. Jy dink jy kan dit shot vat. Jy kan nie, broer. Jy's nie gemaak vir dwelms nie. Jy's gemaak meer 'n oorwinnaar. Nou word jy die dwelm die oorwinnaar en jy sê slaaf. Ek bedoel, gevat 'n bietjie enige ou wat rook. Hy kan nie wag om net toe hier agter. Ek kon nou in my tyd toe ek op skool was. Ouens met rook was altyd skelm. Hulle het skelm gerook. Onthou julle? Hy kan nie vir almal rook nie. Man, die rokers het mos altyd 'n plekkie. Hulle sit daar. Hulle is heeltyd bekommerd iemand hou hulle dop. En die ergste van alles is hulle vingers word geel en hulle asem stink. Hulle ruik altyd. Iemand het gesê, eendag het iemand gesê, jy gaan hel toe as jy rook. Dit is nie so nie. Dit ruik net of jy 'n draai by die hel gemaak het as jy klaar gerook. Is dit nie so nie? Ok. Ek kan nie glo dat 'n man... Ok, help my gou 'n bietjie. Ek dink ek praat met mense wat nie rook nie, maar help my net 'n bietjie. Wat kos 'n pakkie sigarette lyk? Hoeveel? 27.50 wat ek kyk. 27.50 vir 'n klein pakkie van 20. Ek dink so ja. Maar dis die cheapies. Hoeveel? R40 vir 20 vir stywiese. Ok, nou kan jy glo dat jy betaal R40 vir 'n pakkie sigarette om jou asem te laat stink en om 'n slaaf te wees. Nou, die average ou rook 'n pakkie 'n dag. Nou maak jy sommetjies, jy R40 'n dag rook. Nou, waar is die matriek wiskunde manne wat die X en die Y ken? R1,200 'n maand rook jy uit. Jy maak jou longe slegter, jy is heeltyd verslaaf. Ek bedoel, nou praat ons nie van die kere dat jy nou lus is vir 'n sigaret, nou klim jy in jou kar en ry jy winkel toe of garage toe. Ons praat nie van daai kere. Soos jy daai sommetjies maak, jy maal met 10 jaar en oor 10 jaar van nou af kyk jy hoe jou longe lyk. Dis nie, hoekom rook mense? Is stupid. Maar weet wat het gebeur? Jy het daai ding 'n wettige reg gegee
dat jy 'n slaaf kan word van iets wat jou heeltyd soos 'n skelm laat voel. Ja, dit is waar. Hoor mooi, dis 'n chemiese vesting in jou lewe, wat jou beroof om 'n kind van God te word. Kom ek gee vir julle gou 'n betuienis vir myself. Nou ek het nooit gerook nie, nooit in my lewe. Prys die Here, ek sien beter as jy nie, ek het nooit gerook nie. Tweedens, ek kom met 'n pastorie, hy sê, ons nooit gedrink het, my pa het nooit gedrink nie. So ons het nie drank geken nie. Nou jy weet sê, hy het gaan elke tweede ou biertjie, drankie, wat ook al. Ek sal nooit vergeet, die eerste keer in my lewe speel ek rugby op Barberton, ek was 'n student, ek het onderwys gaan studeer, en ons speel as rugby, die 40 grade, in die somer, vroeg in die jaar, eerste game, kyk, dit is so warm, jy gaan dood. Toe ons buite in die kleedkamer inkom, toe gee hulle vir ons die yskoudste biere wat jy kan indink. Daai goed is yskoud. Ek bedoel, dit was erg, daar is nie koeldrank nie. Jy moet, dis bier, is manne, wat maak hulle nie 'n bier drink na 'n rugbywedstryd? Hier vat ek vat op. Hier, maar ek gooi hom, hy raak nie kant toe nie. Ek maak hom leeg, man. Jy sal nie glo nie, ek sit daar, ek word so gestamp, nee, ek kan nie opstaan nie. Ek kyk die wêreld, die manne sê vir my, wat gaan aan met jou? Ek sê, ek weet nie, maar ek is nie meer dieselfde nie. Ek kry kopseer, nee. Dis al die jare se gebede vir my ouers. Hulle het gebid, Here tog, as hierdie kinders sal drink, het hulle kopseer kry. Ek kry 'n kopseer dat ek nooit weer dit like nie. Een bier. En toe daarna, toe hoor ek, jy moet nou baie sosiaal wees as jy nou bietjie, as jy wyn drink, is jy baie sosiaal, want ag man, Jesus moes nou water en wyn verander. Daar was wyn, ag. 'n Mens kan ons gou stories spin om jou self te regverdig, dat jy ook maar bietjie kan drink, is dit nie so nie. Nou as jy drink, ek het nie 'n probleem met jou nie. Jy kan drink net soveel, maar ek wil net jou my verhaal vertel. Een middag, ek en my ouers kom kuier partykeer by ons en dan eet ons nou 'n bietjie lekker skaapbout en dan gooi ons 'n bietjie wyn in. En die spesifieke dag drink ek so 'n glasie wyn en gooi 'n ysie by, heerlik man. Klaar niemand nie, slaan nie vrouens nie, jaag nie dronk in die strate rond nie. Mis een glasie wyn, weet jy wat? Wie sien nou probleme met 'n glas? Ek kry daai dag 'n oproep van iemand. Ek's 'n mentor van baie mense. Een van die manne met wie ek 'n mentorspad loop, hy lê in die hospitaal in Wilgers. Hy's in 'n ernstige koma met malaria. En terwyl ek 'n oproep kry, is besig, ek het net klaar geëet en 'n glasie wyn gedrink. En terwyl ek daar by die ou kom, toe moet ek vir hierdie ou bid. En die Heilige Gees kla my so aan dat ek met 'n drank asem vir hierdie ou bid. Heilige Gees sê vir my, wat dink hierdie ou van jou, dat jy sy mentor is en jy bid vir hom met 'n drank asem? Nee, drankie, wynkie, weet baie ou praat ons van 'n ou whisky kiekie, jy weet mos, net 'n ou klein whisky kiekie. Ja? Of dit 'n groot whisky is, hoef jy nie veel grappie. Hierdie ou kom van 'n mannekamp af. Nou het hy als gelos. Hy het drank gelos, vrouens gelos, gerook gelos, als gelos, dan kom hy daar by sy kroeg by die huis aan. Yes, en hy vat in die leerbottels staan, en gooi hy. Jy het my eerste huwelik gekos. Gooi hy sy bottel aan neer. Jy, Richelieu, jy het my keerwerke gekos. Gooi hom daar neer. Nou maak hy daai kas skoon. Hier onder kom hy nog so op so half enetjie af. Hy vat hom so. Hy sê, en jy het niks met hierdie saak uit te waai. Okay, tweede storie. Ek was 'n onderwyser. Eendag speel ek saam met die jonk gewees, speel ek saam met die jong laities bietjie rugby. Ons het so braai, einde van die jaar, nou ons so braai. En klaar gespeel, ek roep die ouers my, is die lekker braai, 4 is daar. En toe ek naby kom, lekker nat gesweet, hier kom die een pa, maak hy die bier oop, gee vir my. Ek val die bier en vat 'n sluk, hier staan 'n seun langs my. Raai wat sê daai seun vir my? Ek het nie geweet meneer drink ook nie. Nee, wat jy sien is nie wat dit is nie. Wie wat het gebeur? Ek het net aan my getuienis verloor. Manne, ek wil maar net met jou praat in my hart. Jou kind hou jou dop. Jou kind hou jou dop. Mense hou jou dop. Gaan nie oor jy gaan hel toe en nou punt en ontpunt en bestraf. Ek wil nie vandag vir jou sê, ek wil net vir iets sê, in my lewe, ek kan nie bekostig om te drink nie. Want ek het 'n getuienis.
As ek vir jou vandag 'n bier drink, dan gee ek jou die wettige reg dat jy dit ook kan drink. So eenvoudig is dit. So dis ook vir jou sê, ons gaan baie hier naweek op praat van die woord legacy, jou nalatenskap. Hoe wil jy hê? Hoe wil jy mense jou moet onthou? Jou ja is jou ja en jou nee is jou nee. You don't compromise. Maar kom ons praat 'n bietjie weer oor die vestings in jou lewe. Kom ons praat oor, ons het gepraat oor chemiese vestings, die drank is 'n chemiese ding, rook is 'n chemiese ding, pille is 'n chemiese ding, drugs is 'n chemiese ding, wat jy in jou lewe toelaat, en dit het 'n effek op jou lewe. Dit het 'n effek op jou denke, dit het 'n effek op jou patrone, dit het 'n effek. Julle manne wat hier sit, het al mense gesien wat dronk is. Hy is nie by homself nie, hy doen snaakse goed. Manne, ek wil jy moet mooi iets toelaat. Wanneer jy iets toelaat in jou, dan gee jy hom 'n wettige reg. Luister mooi, drank het 'n klomp goed wat hy met jou doen. Het jy al gesien, hy maak jou sterk? Het jy gesien, enige lelike vrou word skielik mooi? Hulle sê mens, jy moet net 'n vrou mooi drink, jy moet net 'n bietjie ander. En die lelikste vrou word verskriklik mooi. Nee, ek weet julle weet nie, want hier by julle wêreld is ons nie sulke moeilike. Nou wat sê ek vir jou? Dit is so. En dan skielik, party word 'n clown, is dit nie? Hier my maat, daai man vertel grappies en hy doen toertjies, né? Is dit nie? En 'n ander maak hy 'n vark, en 'n ander begin te vloek. Ek wil vir jou sê, daar is omtrent 20 manifestasies wat die gees van Bag is, wanneer jy 'n wettige reg in jou lewe toelaat met jou doen. En weet wat gebeur? Die ergste van alles is, baie van daai goed weet jy nie die volgende dag van nie. Weet jy hoekom nie? Want hy vat oor. Kom ons noem alle gees wat in jou kom, is 'n gees van woede. Want hy daai storie wat jy gesê het, en toe verloor ek dit. Raai wat het gebeur? Toe jy het verloor, toe klim jy iemand anders in. Jy weet woede kan jy doodmaak, meneer. Ek gaan dit weer sê. As jy nie selfbeheersing het nie, woede kan jou doodmaak. Jy weet gebeur. En jy weet woede kan 'n ander doodmaak. Baie manne wat in die tronke sit, sal vir jou sê, hy het verloor te maak 'n ander dood. Hoekom? Want hy het woede 'n wettige reg gegee om 'n klein goetjies met hom te speel, en hy het hom getroetel en hy het hom groot gemaak tot die dag dat hy ander dood gemaak het. Toe sê die duiwel vir hom, another one bites the dust. Goeders wat jy toelaat in jou lewe. Vestings. Dis baie manne wat hier sit. Jy sit met 'n vesting van minderwaardigheid. En in een oomblik net so 'n pop daai ding dat jy word 'n animal. Ek het al gesien, jy het gesien is manne so, hulle word 'n ander ding. Hy word demon possessed. Miskien is wanneer hy toelaat dat hierdie goed van buite af jou lewe inkom en jy deel nie met, if you don't deal with the problem will deal with you. En manne, dis hoekom hierdie sessie so belangrik is. Dat jy moet met jou probleme deel. Jy het 'n mentor in jou lewe nodig, jy het kamp in jou lewe nodig. Jy het inspraak in jou lewe nodig. Hier sit 'n boetie, Rian, ken hom baie jare. Hy sal baie keer my bel. As hulle my goed vra, dan gee hy my die wettige reg. Spreek in my lewe in. Jy sien my uit daai angle. Spreek in my lewe in. En as ek hom moet aanspreek oor sy verhouding met sy vrou, dan sal ek hom aanspreek. Boetie, jy kan nie so met jou vrou praat nie. Boetie, jy kan nie so met jou kar ry nie. Hoekom nie? Want die mense hou jou dop. Jy kan dit nie doen nie. Hy het my 'n wettige reg gegee om in sy lewe in te spreek. Maar dit is hoe dit moet wees. We need to be accountable to people. Want as jy nie accountable is nie, is jy 'n willeholbroer. Die rede hoekom mense in die kerk toe gaan nie, en die rede hoekom mense in die Christen is gevolg van ander Christene. And that's why it's important that we need to be accountable each other. Ek is nie volmaak nie, maar ek het 'n mentor. Ek het al 2 weke gelede, het ek en my interessante vroukie bietjie 'n gesprek gehad. Hulle is ons anderste mense daar. Ek sien hier's nie 'n vrou hierso nie. Kan ons maar 'n bietjie oor hulle praat. Hulle sê ons hulle is die naaste mens wat jy kry. Is interessant, né? Kom ek sê gou vir julle, ek hoop nie dit word opgeneem nie. Die Bybel sê, en God het die mens gemaak, en hy het van die mens 'n vrou gemaak. Nergens in die Bybel staan dat 'n vrou is 'n mens nie. Het jy dit geweet? Hy het gesê, en God het vir die mens 'n vrou gemaak. So is die naaste mens wat jy kry, hoor. Hulle is nie soos ons nie, hulle dink alles soos ons.
Sorry boys, ek sê maar net vir jou uit my hart, het is nie 'n preek hier nie, ek sê dit maar net vir jou. Maar hulle het 'n interessante manier hoe hulle dink, né? Hulle is maar emosioneel en hulle wat ook al. Ek en jy is black and white, hulle is al wat hulle is. Maar hulle het 'n maniertjie wat hulle het, né? Om 'n paar triggertjies in jou los te maak. O my liewe Kobus, en dan skielik dan hard daar iets in jou uit, né? Want hulle sê net 'n verkeerde woord. Okay, manne, ons moet self beheersing hê. God het ons self beheersing gegee. Ons moet nie die goed toelaat in jou lewe nie. Dis amazing hoe so klein dingetjie ou kan vat. Nou goed, ons praat nou oor chemiese vestings en dan praat ons oor ander vestings soos pornografie. Dis 'n vesting. Wat beteken pornografie? Pornografie beteken jy laat iets toe om jou oor te vat. Jou gedagtes. Jou gedagtes, manne. Dis 'n evil ding van Satan af. Jy sien as jy met daai goed speel, gaan hulle met jou speel. Dit kom net so. Vir alles ouens wat hier sit wat huweliksprobleme het. Jy weet die eerste ding wat hulle doen is hulle gaan kuier bietjie by daai ander tannie. Daai tannies wat baie arm is, hulle het nie geld vir klere nie. As jy jouself sien, is jy daar binne in hulle en jy voel jy moet vir die armes iets gaan doen. Ja nee, kom ons ondersteun hulle maar. O nee, hulle het nie geld vir klere nie. En dan loer jy vir die tannie. En weet jy wat? Daai tannie smokkel met jou kop. En jy gee vir daai tannie 'n wettige reg om jou lewe oor te neem. En daai tannie gaan jou huwelik oorvat. Daai tannie gaan jou huis oorvat. Daai tannie gaan alles oorvat. En aan die einde sê die duiwel vir jou, another one bites the dust. Vestings. Wat is 'n vesting? Kom ek vergelyk dit met nie vir julle manne wat nu in die Bosveld is. Jy sien so baie hier by julle nie, maar daar as jy daar Pietersburg Noord-Transvaal toe gaan, dan kry jy baie van hierdie lang grasse. Daar sulke lang grasse. Hulle praat van die hartwater areas. Dis wat die bosluis is. Weet jy wat 'n bosluis? Jy moet hom mooi gaan kyk. Dit is eintlik 'n amazing ding. Daai bosluis hy gaan op daai lang gras se punt. Dan staan hy op die punt. Dan maak hy sy armpies so oop so. Né? En hy het sulke hakies in sy arm. En enige ding wat verbyloop, hak hy net so en dan klim hy bo op jou en hy word deel van jou. En weet jy wat? Voor jy sien het jy bosluiskoors. Jy weet nie as jy daai ding nie. Hier onder in jou lieste, dan moet jy hier ergens kyk en dan daai ding aankil daarso. En jy sit met die hoofpyn. Want jy kry bosluiskoors. Hoekom? Want jy was in die lang gras, broer. Daai ding gaan jou nie kom haal aan Pretoria aan die strate nie. Hy gaan jou vat wanneer jy in die lang gras is. Bosluise, hulle wag vir jou. Jy moet net nie daar loop nie. Want jy loop, jy kan maak my words, broer, hy gaan jou vat. Want sy armpies is so oop. Ek praat net oor 'n paar goed. Is vestings wat jy in jou lewe kry, wat naderhand op jou trailers kom, en hulle beroof jou van die man wat God wil hê jy moet wees. Vestings. Parasiete. Jy sê, dis hoekom die ouens daar, hulle dip die beeste 1 keer 'n week. En oordentlik, dis nie net sommer net so nie. Dis nie sommer net so nie, want hy is in die lieste in. Dis hoekom hulle so lekker lang 'n druk gaan, en dan moet hy bees binne daai dip inspring. En sy kop moet onder die grond ingaan. En hy moet daai hele dip moet hy oor sy lyf hê, want die boer weet beter. Die bees hou nie van die dip nie. Hy hou nie van die reuk nie. Hy hou nie van die situasie nie. Maar die water moet in die lieste ingaan, want die boer weet beter. En as hy deel uit dip kom, dan spring hy goed af. Want hy medisyne maak die bosluise dood. En dit is goed dat ons by mekaar kom, dat die bosluise moet doodkom, Boeta. Want die bosluise is parasiete. En die parasiete kry kleintjies. En dit verteer jou lewe. Chemiese vestings. Emosionele vestings. Kom ons praat oor woede. Woede is 'n amazing ding, Boeta. Dis baie manne wat jy sit, as jy in 'n woede by uitgaan, dis net so. Kan ek vir iets sê? Woede is nie van die Here af nie. Woede is iets wat jy toelaat in jou lewe. Jy sien baie manne, hulle spreek mos oor hulle. Ja nee, daai klein Boeta, hy's net so sy pa. Sy pa was net so bevoetig. Wie wat hoor hy? Hy hoor, hy het 'n wettige reg om ook bevoetig soos sy pa te kan wees. Ja nee, hy loop net so sy pa. Hy gaan ook seker net so bevoetig soos sy pa wees. Wie wat sê jy vir? Jy gee hom die wettige reg om dit te doen. In die naam van Jesus, jy is nie wie jou pa is nie. Jy is wie jou hemelse pa is.
En weet wat? Galasiërs, ek dink dis in Galasiërs praat hulle van die vrug van die Gees. Is ek reg? Galasiërs? Nee, is Korintiërs. Galasiërs 5, dankie. Galasiërs 5 praat hy van die vrug van die Gees. Dis lankmoedigheid en geduld en vrede en liefde en blydskap. En die heel laaste ene, selfbeheersing. Die woord sê, God sal nie vir jou iets gee wat jy nie kan hanteer. Boeta, jy is in beheer. Want jy die dag nie so kwaad geword sê, ek het beheer verloor. Nee. Jy het beheer, 'n wettige reg in jou lewe gegee, dis hoekom jy het verloor het. Selfbeheersing. Manne, selfbeheersing kan jou in die tronk laat beland. Ek kom eendag, was 'n onderwyser, en eendag een seun 'n ander seun aangeraand. En hy maak 'n hofsaak teen hom. Ek was koshuisvader van 'n koshuis. Ek vat hom na die Landros daar in distrik in Kreeusdorp. En hierdie seun maak 'n klag. Hy slaat daai seun. My ma maak 'n saak en is groot stories en daai twee seuns sit daar. Hierdie ouetjie is toe nogal redelik. Hy dink hy is nou kat se snor want hy kan nou hard slaan. Kyk hoe lyk hierdie ander ouetjie. Weet nie regte boelies nie. En dan kom 'n juffrou, 'n tannie daar wat die staatsaanklaer is en sy wil hierdie ouetjie 'n les leer. Sy sê vir hom, luister, jy dink jy is so smart. Jy's 'n bietjie lekker arrogant. Kom ek vertel jou wat gaan met jou gebeur. Hy sê neertjie, kom ek vertel vir jou. As jy in 'n tronk toe gaan, wat gaan met jou gebeur? Dan wag so 25 ouens vanaand in die sel vir jou. En dan sê jy nou vir my, hoe sterk is jy? Omdat jy dink jy ken 'n ouetjie wat 'n bietjie 'n softie is, 'n bietjie uitsoft. Ek sien sy oë maak dit so groot en wat ek wil. Sy sê ja, kom ek vertel vir jou. Hoe maklik is dit dat jy lewenslank in die tronk kan sit met die? En sy vertel hom 'n storie en ek luister. Sy sê hierdie ou sit een aand in 'n kroeg. Bottomline is moenie in 'n kroeg sit nie. Hy sit die ou in 'n kroeg. Hy drink 'n bier en pla niemand nie. Die volgende oomblik kom 'n ander ou wat dronk is in die kroeg. En nou weet jy mos wat se dronk hy vat mos in almal en stamp en val hier oor en wat ek wil. Nou sit die ou, hy pla niemand nie. En die volgende ou is hierdie ou teen hom. En die ou is teen hom. En hy pla hom. Wat? Hy sê vir hom, luister nie, los my uit. Ja, wie is jy? Wat ek al, jy nou, los my net uit. Ek pla jou nie, los my net uit. Volgende stamp die ou weer. Volgende stamp die ou weer. Nou wat gemaak jy? Ons moet ons manne, ons onderwys, ons het spiere, ons kan ons nou ou bietjie. Hy gaan ons nou oor die lyn. Nou die volgende oomblik, die ou gee hom 'n backhand. Ek weet nie wat gebeur nie, maar hy slaan die ou en die ou val. En omdat hy dronk is, jy moet nie baie beheer oor jou liggaam nie. Jy weet mos as jy 'n kroeg sien, onder 'n kroeg is daar so 'n pyp, né? So 'n koperpyp, nou by jou voet rus, né? En die man val op die kop, sy kop teen die hoek van die ding en net daar sy mors dood. Net dan, boem. Hierdie ou verdien daai ou, ja, verseker. Het jy die ou fout gesoek? Nee, hy het nie. En skielik is 'n rustige ou wat in 'n kroeg 'n biertjie, né? Biertjie. Onskuldig drink is 'n moordenaar. En toe vertel die vrou vir die ou, wat het met daai ou gebeur om te bewys dat hy onskuldig is. Hy was in die tronk, hy was verkragt, hy was goed. Luister die, na 6 maande toe kom hulle uit te sê, okay, jy is nou onskuldig. Wat te het, man? Wat soek 'n man van God in 'n kroeg, man? Hallo, jy het beter dinge om te doen as dit. Maar jy het hom 'n wettige reg gegee. Jy het nie nodig nie, meneer. Die duiwel weet, man, die potensiaal wat in jou is. Hy gaan enige triek draai om jou weg te hou. Hy gaan 'n paar bosluise op die pad vir jou sit. Hoekom? Want daar is iets oor jou geskryf, meneer. Jy is die geregtigheid van God. Jy het die salwing op jou lewe. The better plans. Man, daar's iets omtrent jou. If you don't deal with your problems will deal with you. Ja. Ek gaan nie vir jou 'n lang storie uithaal nie, julle hoor. Ek het so lank lesing daaroor dat ek kan nie praat oor chemiese vestings, emosionele vestings, bitterheid. Manne, ons het net oor gepraat oor die trailers, raak van hierdie goed ontslae. Deal with it. Gaan na iemand toe wat jy vertrou. Sê vir daai persoon, bid vir my. Help my. Deal with daai goed, dat God jou skoon maak. Dit wat, daai goed wat in jou lewe is, kry dit uit jou uit. Maak seker dat jy dit nie weer toelaat nie. Moenie weer teruggaan na dieselfde plekke toe. Want is net so, dan gaan 'n ou, jy kry 'n terugslag as jy weer sien. En wie wat gebeur? Luister nou mooi. Die oomblik, as jy een van daai goed 'n wettige reg in jou lewe gee,
gee jy 9 ander of 10 ander ook 'n wettige reg om in te kom. Kom ek verduidelik. Sê nou maar jy laat drank in jou lewe toe. Raak dit kom in, dan kom jaloesie in, dan kom twis in, dan kom haat in, dan kom ywer in, dan kom dit in, dan kom dit in. Volgende oomblik weet jy nie wat gaan aan met jou nie. Want Jesus, as jy sien, is dit sommer hier kom ek met hom, hier manifesteer dit hom. Hoekom? Want jy het hom 'n wettige reg gegee. Dit staan in die Bybel so. As jy die duiwel 'n wettige reg gee, dan is daar 9 ander duiwels wat ook inkom. Voor jy sien is jy jaloers. Voor jy sien is jy aggressief. Hoekom? Want jy het die deur opgelos. Manne, moenie die deur oplos nie, maak hom toe, hierdie naweek. Gooi dit goed op die tafel, gee dit vir Jesus. Some people see your goodness and your kindness as a weakness. It's not the truth. Jesus is die grootste voorbeeld daarvan. Baie mense dink, hy het al die krag en al die mag in die wêreld gehad. En hy het dit nie gebruik nie. Weet jy hoekom? Want hy het vir my en jou gedagte gehad. Baie het vir hom gesê, hoekom het jy nie daar gestaan? En die engele, jy kan hulle opdrag gee, en hulle het jou kom haal, en al hierdie klomp Jode wat jou so verniel het, en jy was onskuldig. Ek sê, ek het nie, want ek het in jou gedink. Maar nou, ek wil vir iets sê, wie wat soek 'n vrou en 'n man? 'n Vrou soek nie spiere in 'n man, hoor, net so baie daai. 'n six-pack is nie wat daar trek nie. Wie wat trek 'n vrou? Die liefde van Jesus in jou lewe. Ja. Kan ek dit vir jou sê? Ek sê dat by 'n manneoggend, daar in Koster, maak ons kos so 200 manne, daar agter die vrouens kos gemaak. Lekker reuk van die eiers en die goedes, en die manne raak al honger. En ek begin so te praat, en ek sê vir die vrouens, ek wil julle gou iets vra. Wat is dit van 'n man wat jou na 'n man na jou toe trek? Is dit sy spiere? Hulle sê nee. Ek sê, is dit sy geld? Nee, sê hulle. Ek sê, wat is dit? Hulle sê, as ons 'n man kan sien huil. As ons 'n man sien huil, sien ons innerlike krag. Ons man is groot gemaak, jy mag nie huil nie. Is dit nie so nie? Want as jy huil, is jy nie 'n man nie. Ek het vir jou nuus, Jesus het ook gehuil. Manne, vrouens soek emosionele krag in jou. Hulle soek goddelike krag in jou. Hulle soek beskerming by jou. Hulle soek berusting by jou. Hulle soek wysheid by jou. Kom stop gou by daai woord wysheid. Wat is wysheid? The most powerful thing in the world is wisdom. Why? Want die oomblik toe Dawid se seun gekonfronteer word met een van die wonderlikste vrae wat God ooit vir 'n mens kon vra. God kom en hy sê vir Salomo, vra net wat jy wil. 'n Open checkbook. Think about it. God het net een vir eenhoudelik gevra. Vra net wat jy wil. Hy sê, Here, as ek net die wysheid van my pa kan hê. Wat beteken wysheid meneer? My definisie. Wysheid is God se vermoë om jou te help om jou kennis te kan bestuur. Yes. Wisdom comes from God. Jy kan nie wysheid hê as jy nie van en God sê vra vir wysheid, jy sal dit kry. Wat is wysheid? Wysheid is God se vermoë. If you ask for wisdom, he will help you. Nou wat is wysheid? Jy kan al die kennis in die hele wêreld hê. Jy kan die slimste in die hele wêreld hê. Daar's baie slim ouens wat nie wysheid het nie. Wat is wysheid dan? Jy sien, kennis is jou vermoë om inligting op die aarde. Jy kan Google uit jou kop uitkyk. Maar wysheid is dat God sal vir jou sê, wanneer om ja te sê, wanneer om nee te sê, wanneer om stil te bly, wanneer om te praat, hoe om te loop, wanneer om te loop, dis God. David was baie slim. Kom ons gaan gou 'n bietjie oor hom praat, ek het nog 5 minute. What a man. David was die man na God se hart. Ek so bly was nie nou, David was nie nou God se kop nie, want jy sien, ons kop raas, nee. God het sy hart gesien. Ek het so baie met David te praat, ek so 'n bietjie later oor hom praat. Nou David word koning. Toe Saul dood is, toe word hy koning. Want hy is soms gesalf toe hy jong seentjie was, en toe word hy koning. Toe Saul dood is, hy het nie in Saul geraak nie, Saul het homself uitgesort, hy het in sy eie swaard geval. Dis wat hoogmoed en afguns en jaloesie doen. Jy val in jou eie swaard. Jy gee die wêreld die wettige reg, jy gee die duiwel die wettige reg om jou dood te maak, want jy sien dit het hom verteer. Okay. En David word koning. Hier is 'n mooi deel manne. Hier is een van die mooiste dele in die hele Bybel. David word koning. Dis 'n man van God se hart.
Hy word koning en die Bybel sê, nie lang daarna toe hy koning word, toe hoor die Filistyne dit. Nou wie is die Filistyne? Dis die manne van Goliat se familie. Dis die groot boys. Goliat was 3,5 meter lang. Alright, massive ou. Dawid het hom uitgesop, net met een klippie. Nou, toe hulle hoor dat hierdie Jode het 'n nuwe leiertjie, en sy naam is Dawid, toe reis hierdie man se hare. Jesus, daai man het ons verneder. En die Bybel sê, nie lang nadat Dawid aangestel as koning nie, het hulle opgetrek teen Dawid. Die eerste ding wat Dawid gedoen het, manne, hierdie is powerful. Dawid gaan na sy binnekamer toe. Luister manne, Dawid was 'n goeie fighter. Hy het 'n plan A, B, C, D, E, F, G, H. Dawid was 'n legend met fighting. He was a warrior. Die eerste fight wat Dawid kry, binnekamer toe. Hy sit in sy binnekamer, hy vra vir die Here, Here, wat moet ek doen? Hoor mooi. Die Here antwoord hom en sê, gaan, ek sal met jou wees. Nou dink 'n bietjie mooi, hier kom Dawid uitgestap, né? As so 'n smile op sy gesig. Hy het van die hoofkantoor so pas, het hy 'n faks gekry. Hy sê vir die manne, die Here sê, hoor mooi, die Here sê, ons moet net opdaag. Die Here sê, hy sal met ons wees. Dawid sal maar sê, ons ken daai man, as hy so sê, hy was in sy binnekamer. Manne, kom ons gaan, ons vat hulle. Dan gaan hy heel voor. Hy het nie gesê, sjoe, ek sal hier agter kyk. Hy was heel voor. Hulle kom na, wie is die Filistyne? 3 meter boys. Dink 'n bietjie, ouwe 2 keer so groot soos bakkies botas. Dink 'n bietjie, hier kom hierdie joetjies is klein manne. Jy sal sien, as jy Israel toe gaan, hulle is klein bootjies. Hier kom hulle, teen die Filistyne, 1, 2, 3. Hoekom? Want die Here het so gesê in die binnekamer. Hier kom een van die mooiste dele in die Bybel. Het dit dalk nog nooit gelees nie, maar gaan lees 'n bietjie, hoor. Hy is in Barclay se Bybel, dieselfde as Pretoria se Bybel. Dink is daar in 2 Samuel. En die Bybel sê, en nie lang daarna nie, toe trek hulle weer op teen Dawid. Nou, typiese man. Here, ek ken mos nou alles. Ag Here, ek is mos nou die leier. Ek weet om hierdie ouetjies te vat. Ek het hulle ons baie gevat. Né? So manne, ek het die vermoë. Nee, nie Dawid nie. Dawid maak Dawid. En toe Dawid hoor dat hulle teen hom opgetrek het, het hy weer na sy binnekamer gegaan. Hy didn't say, boys, it's all about him. No, he knew it wasn't about him. It's the glory of God's fight. Dawid maak Dawid binnekamer toe. Hoor 'n bietjie hierdie interessante gesprek. Hou vas in jou stoel, meneer. Here, ek het 'n groot verantwoordelikheid. Ek vra vir wysheid. Wat moet ek nou doen? Hoor die antwoord van die Here. Die Here sê, hierdie keer sal ek hulle vir jou uitsond. Hallo, is Here? Wat gaan ons doen? Hy sê, ja, kom vertel jy. Vat jy jou volk tot daar onder by die balsembosse. Kom ons noem dit nou maar doringbosse, kom ons noem dit nou maar bloekombome, noem dit nou wat jy wil. Ek weet nie lyk 'n balsembos nie, maar imagine yourself. Vat jou volk, vat jou leiers, vat jou army, daar by die balsembosse en wag vir my. En dan sal ek my engele verby stuur. En weet wat? Hoor 'n bietjie hierdie smart storie. En my engele, as hulle verbykom, julle moet stil wees, want die vlerke se punte gaan so aan die balsembosse raak. En jy weet, Dawid kom nou uit, hy sê, manne, balsembosse toe, die Here sê, die engele gaan daar verbykom. Onthou jy die 95 World Cup, toe die airplane so verbygekom het, dis eintlik 'n manier hoe die Here bietjie brek, né? Nou hier kom, imagine yourself, jy is nou in Dawid se arm. Dawid sê, wat? Balsembosse, engele, ekskuus? En Dawid geglo, hoekom? En Dawid was 'n man af God se hart. Jy gaan hulle tot by die balsembosse. Joetjies, julle moet stil wees! Ek weet nie vir 400,000, dink 'n bietjie, hoe hou jy 400,000 fighters se bekke stil? Shut up, die Here sê! Breek die ouens. Die volgende oomblik, hier kom hierdie engele af.
en hulle raak met hulle punte van hulle vlerke, so in daai balsembosse. Maar dit is nie Matrix of science fiction nie, dit staan in die Bybel hoor. Weet sê die woord, hy sê, in die volgende oomblik kom daai vlerke verby en dan raak aan, imagine yourself, ek en jy sit daar, en daai vlerke maak so, sien boys, en die volgende oomblik, aan die kant, hoor jy nie, klang, doodstil. David sê, kom ons gaan tel die buite op boys. Staan David op en sê, man, hier lê die enemies, en al wat ons vat is die buit. Imagine die party wat hulle daar aangehou het. Imagine! You know why? Sometimes you need to allow God to sort out your enemies. Maar hy kan nie, want jy is nie in jou binnekamer nie, meneer. Daar is sekere fights wat jy nie gemaak is om te fight. Man, David, wie was hy? Die man na Gods hart. David was 'n binnekamer man. En was hy blameless? Vlekkeloos? Verseker nie, manne. Hy het 'n ander man se vrou afgeloop, en toe stuur hy 'n man Amen toe te maak hom dood. Hy was 'n moordenaar en 'n adulter. Raai wat? Die Here het dit nooit teen hom gehou nie. Hoekom nie? Want die Here het sy hart gesien. Ek is so bly die Here hou nie sondes teen ons nie. Hoekom nie? Want sy woord sê, soos die ooste en die weste uit mekaar, dink ek nooit weer aan nie. Hoekom nie noorde suide nie? Ja, gewonder. Het jy weet die noorde en die suide kan jy meet? Jy weet die noordpool het 'n plek waar jy kan meet. Jy weet die suidpool kan jy meet. Jy weet daar's 'n plek waar die suidpool is. Het jy ooit die einde van die weste en die ooste gesien? Jy kan nie die weste en die ooste meet nie. Dis hoe groot God se genade is. Dis nogal interessant, né? Dis hoe Jesus so na die kruis gaan het. Of ons te wys hoe baie ons vergewe elke dag. Okay, sluit af met tyds om. Moenie toelaat dat hierdie klein vestigings, hierdie poslyse, jou beroof van wie God wil hê moet wees. Jy los al hierdie naweek. Jy moet bietjie in die dip spring, my broer, dat hy poslyse uit die liste uitkom. Dat hy uit jou system uitkom. As hy boslys jou weer wil daai bloed van jou drink, moet hy sommer vrek man, want jy het nou die bloed van Jesus in jou. Jy het nie meer brandewynbloed in jou nie. Jy het nie meer drakbloed in jou nie. Jy het nie meer daggebloed in jou nie. Jy het nie meer Pieter Stuyvesant bloed in jou nie. Jy het Jesus se bloed in jou. Want jy is 'n bloedgewaste kind van God. As hy boslys verby, dan vrek hy sommer. Mooi storie, né? Manne, ek sien uit na hierdie naweek, want God is besig om jou te transform, en ek kan in jou oë sien, as iets anders besig om jou te gebeur. Jy sien, die oë is die skatkamer van jou hart, is die vensters van jou siel. En as God met 'n ou werk, né, dan kom hy goed deur, en dan begin God jou te verander, en hy begin jou te vernuwe, en dan sê hy, die ou dinge wil ek nie meer doen nie. Kyk, ek maak alles nuut, sê die Here. Ek sien al, hoe God jou gaan verander, broer. Jou huis gaan verander, jou werk gaan verander, jou situasie gaan verander, jou kind gaan verander, Suid-Afrika gaan verander. Die wêreld sit en wag dat jy moet verander, broer. Wie wat sê die woord? Die woord sê, die skepping sit met verwagtinge, dat die seuns van God moet verander. Die voeltjies, die beeste, die skape, man, die kluite, die klippe, die skepping sit en wag, dat ek en jy, wat connected is, wat in 'n hoë hiërargie is, die skepping is. Dis hoekom die wêreld wil vir ons sê, ons is een met die skepping. Ramies man, ons is een met God, ons is nie een met die skepping nie. Ons is gemaak in 'n ander league man, jy is gemaak met 'n spirit man, die skepping, hulle het instink. Ek en jy het gees. Ons is connected met 'n ewige lewendige God. En jy gaan vir ewig lewe, Boeta. Jou liggaam sal hulle begrawe, maar jou gees kan hulle nie begrawe, want jy is gees met 'n siel en 'n liggaam. Weet eens. Jou liggaam is nie, né? Jou liggaam is net bietjie lewendig vir 'n rukkie. Maar hierso, hy is connected met die hoofkantoor. Dis jou SIM-kaart hier. Jy gaan eendag net 'n nuwe, hulle gaan 'n SIM-swap daar dood doen, man. Hulle gaan vir jou 'n kaart gee. Jou kaart gaan hulle daar in 'n selfoon sit wat nooit kan doodgaan nie. Wat altyd ook sy met, né? Jy gaan altyd in die teenwoordigheid van die Here wees. Kan jy dink hoe groot plek gaan dit nie wees nie?
om in daai liefde van die Here te wees, heeltyd in sy hitte, in sy glorie, in sy wysheid, in sy mag. I think the best is yet to come. Boys, hulle werk al 2000 jaar, werk al aan 'n plek vir ons, man. Ons moet opgewonde raak, man. Ons moet begin hemelbewus raak. Ons het nog net 'n kort rukkie op die aarde, man. So suffer 'n bietjie, man. Gaan 'n bietjie deur die moeilike goed, man. Doen 'n bietjie goed wat reg is, man. Jy gaan sien, jou beloning is groot. Want deur jou gaan baie dinge gebeur. Deur jou gaan jou familie gered word. Deur jou is 'n legacy. Jou kinders se kinders gaan boeke skryf oor jou, meneer. My pa het opgestaan. My pa, daai tyd, hy het die woord gehoor. Iemand het hom raak gepraat, nie raak gedrink nie, raak gepraat. Hoekom? Hy het die waarheid in hom en die waarheid het hom vrygemaak. Ek hoop jy die woord gevat. Ons gaan lekker eet. Ek wil net hoor wat is die sessie na Pieter? Waar is Jan? Daar's Jan. Dis 2 dan gaan ek die sessie doen. 2 gaan jy die sessie doen. OK, kom voorberei. Kan ek sommer bid vir die kos? Is reg? OK. Kom ons sit daar en sê ons dankie vir die Here vir hierdie oggend. Here, dankie vir die woord. Here, ek wil geen eer vat vir geen woord wat ek gesê het nie. Ek was maar net 'n instrument. Here, ek kan sien met my eie oë, Here, hoe hierdie manne die woord vat. Dankie Here dat ek niks meer uit te waai nie. Ek is maar net gehoorsaam. Dankie vir elke man wat die saad van die woord vat. Here, ek wil bid dat elke vesting wat in elke man is, Here, nou, deur die genade, deur die liefde van die Here, kom ons en ons sit dit onder ons voete. Here, ek bid dat geen welis gees, geen bitterheid, geen aggressie, geen jaloesie, geen gees, Here, die mag het om ons te weerhou van wie U wil hê ons moet wees nie. Dankie Here vir elke man wat U is. Ek bid Here vir nuwe manne wat gaan opstaan, 'n nuwe wêreld daar buite gaan maak. Dankie Here vir die liefde wat deur ons sal vloei. Dat as manne ons sal sien, dat hulle liefde sal sien, dat hulle U sal sien. Ons is dalk die laaste Jesus wat iemand ooit sal sien, Here. Ek bid dat elke man sal opstaan en daai krag sal funksioneer. En dat U liefde, Here, en dat U wonderwerke deur hulle sal manifesteer. Here, ek bid vir kos. Dankie Here. Dankie vir kos. Here, ons vat nie kos vir granted nie. Dis 'n gawe uit U hand uit. Here, U het mense gereël om moeite te doen. En ons wil hulle hande seën. Dankie Here vir mense wat vir ons lief is. Dankie vir mense wat vir ons kos maak. Dankie vir die kos, Here. Ons bid dat die krag wat ons daardeur kry, dat dit sal energie bring om vir U eer te bring, Here. Ons seën dit, Here. Ons reinig dit. Ons heilig dit, Here. In Jesus se naam. Amen.